Ek lewe gemaak om na liefde te strewe, op vlerke van vriendskap te swewe, sonder vrae. Ek dink nie Suid-Afrika het al so iets gesien. En ons was ongelooflik gelukkig om net soveel sterk mense bymekaar te hê. Ja, ek dink aanvanklik was daar vir my meer dansscenes uitgewerk gewees, maar met die eerste scene toe kom wel agter hierdie man gaan nie regtig, hy is nie 'n danser nie. En toe gee hulle dan vir my so een of twee scenes wat ek kan dans. Ek het so 4 hartaanvalletjies gehad toe ek die eerste keer op set kom en ek sien net al hierdie groot kameras en al hierdie famous mense. En ek besef hier ek moet nou normaal gaan act saam met Elise Kaywood. Elise Kaywood is my ouma in die fliek en is ongelooflik want obviously jy kyk vir haar al van jy jongs is, kyk jy vir die vrou en hier kom jy op 'n movie en sy is jou ouma en jy moet nou teenoor haar speel. En maar weer eens, sy dra mens so maklik en mens kan sien sy is al in hierdie business al vir jare en sy ken die ins en outs van alles. So dit was ongelooflike voorreg om teenoor haar te speel. Ek is glad nie 'n 3-in-1 actress, singer, danser nie, glad nie. Maar miskien moet ek sê ek probeer om een te word en vir die movie is dit belangrik om al drie te wees. Speel is maar waar ek vandaan kom. Ek het ervaring met spel en dis vir my baie lekker en dis 'n fun rol om te speel. Sy's 'n rabbidoo, it's a really fleshy, lekker karakter. But to bring the music to it and to bring the dance moves to it, ek moes werk. Ek kan nie sonder jou verder lewe. Daar is vir my ontsettend baie trots om Liefling te sing van Gey, want dit is een van die grootste, as dit nie die grootste song is in Afrikaanse musiek nog tot dusver nie. Dis Liefling en dis bietjie scary want ek was altyd mal oor die song, maar dit is nog altyd vir my 'n moeilike song. Ek het dit baie intimiderend gevind om met sulke ervare sangers te werk. En sulke groot name, mense wat regtig, hulle het die harte van die nasie. Musiek is definitief onder die top 3 op my vakgebied. Dit is iets wat ek love om te doen en ek is passionate daaroor. En ek kan nie imagine om dit nie te doen nie. Liefling gaan einde November uit en ek dink dit gaan letterlik, dit gaan die wêreld of Suid-Afrika, ons wêreld, gaan dit wegblaas. En dit is verseker, dit staan glad nie terug vir internasionale bedryf nie, niks nie. Ek dink as mense dit sien, gaan hulle reg trots wees om te sê dat dit Afrikaans en dat dit Afrikaanse musiek is en dat dit homegrown is.